Vandag braai ons geelstert. Baie mense geniet hulle geelstert met sout en peper en 'n bietjie suurlemoen. Vandag probeer ek iets nuut. Ons gaan begin met so 3 eetlepels platjan. Daarna so 2 eetlepels soysaus. Rasper nou 'n huisie knoffel in die saus in. Deur sout en 'n bietjie peper. Ons gaan nou die buitekant van ons geelstert met 'n bietjie olyfolie smeer om te help dat hy nie vaszit aan die rooster nie. Verf nou jou marinade in elke hoekie en draai van jou vis in. Afhangende van hoe warm jou kole is, gaan jy jou vis braai vir so 5 tot 8 minute aan elke kant. Jy sal weer die vis is reg, sodat die vleis 'n mooi wit kleur is. Wat ons nou gaan maak om saam met die geelstert te bedien, is 'n lekker pynappel en komkommer salsa. Dit bring al die vars en somergeure by wat lekker gaan saam met die vis. Kap nou 'n paar spruiteie op en gooi dit in 'n bak. Voeg nou 'n groen rissie, 'n bietjie mint en opgekapte komkommer by die bak. Voeg nou 'n hele pynappel, fyn gekap, ook by jou mengsel. Die sap van halwer suurlemoen en 'n bietjie olyfolie. Roer nou alles lekker saam. Gee nou jou geelgestert nog so finale kunsklas. Wanneer jou vis se vleis mooi wit is, is hy reg om te eet. En daar sê, lieflike geelstert.